geleentheid die uitnodiging om hier te kan optree. En daarmee saam wil ek ook twee opmerkings maak. Die eerste is dat die Calvinistiese Alliansie die belangrike gebeure van Bartholomeusnag terwille van ons protestantse erfenis ook op hierdie wyse wil laat voortlewe. En die tweede is ook die Calvinistiese Alliansie se verbintenis tot ons volksverlede deur hierdie belangrike sake ook op ons midde te lê, op ons weg te bring. En dan die gedagte dat ons ook oor die onderwys 'n bydrae wil maak vanmôre. Dit is nou my taak. En goed, ek wil net eers begin deur te sê dat ek ook moes kyk na die kroniek van verdrukking en vervolging. En dan is die merkwaardige opmerking van die ou kerkvader Tertullianus in ongeveer 160 na Christus. Baie van pas toe hy gesê dat die bloed van die martelare is die saad van die kerk. 'n betekenisvolle uitspraak waardeur hy geïmpliseer het dat volgehoue lyding en vervolging die verbreiding van die ware kerk tot gevolg sal hê. Daarom het Dominee Greiling ook baie sterk ingekom. En dan wil ek sê dat in die lig hiervan is martelaarskap geloofshalwe beslis nie sinloos nie. En dit het hy vir ons baie mooi uitgewys. Want dat die ware kerk ten spyte van verdrukking en vervolging deurentyd bly groei het, kan nie ontken word nie. Al was dit dan ook met in wisselende graad en in verskillende tye van die geskiedenis. En dit laat ons ook op 'n dag soos vandag terugdink aan die name van martelare wie se name deur die eeue heen voortgeleef het. Elke keer wanneer die gesprek opgeduik het, die een is die ou kerkvader Polycarpus van Smyrna in die 2de eeu na Christus, en dan ook die Tsjechiese hervormer Johannes Hus in die 15de eeu na Christus. Net om die konteks ook te gee, dat jy kan sien van die 2de na die 15de en die vervolging voortgeduur, daar het geen afskaling plaasgevind nie. Maar dat hulle bereid was om terwille van hulle geloof, standvastigheid van hulle geloof, dit te ondergaan. En uiteraard was daar ook andere gewees. Goed, die vroeë tydperk van die Christelike kerk tot voor keiser Constantijn staan trouwens ook in die kerkgeskiedenis bekend as die era van die martelaar. Net om dit te bevestig. En volgens oorlewering het in die tydperk sedert die afstigting of die stigting van die Christelike kerk tot voor die begin van die 4de eeu na Christus reeds 950 martelare getel. Vroeg aan die begin van die 4de eeu en daar na Christus het daar desnietenstaande 'n tydperk van verdraagsaamheid ingetree, te danke aan die optrede van die Romeinse keiser Constantijn die Grote, wat die Christendom as sogenaamd wettig laat verklaar het, en volgens die bronne het hy self hom tot bekeer tot die Christelike geloof, en daarna klaarblyklik bou hy dan ook hierdie stryd, hierdie godsdienststryd wat daar in Frankryk aan die gang was, tot 'n einde probeer bring. Maar die quota vraagstukke wat daardeur tot gevolg gebring was, het nie afgeneem nie. Dit het steeds bly voortleef, omdat die hele lewens en wêreld beskouing waarbinne hulle opgetree het nie verander het nie. Ons het vanmôre gehoor in die toespraak van Prof. Andries Raad waarom dit so is. So daar het inderdaad 'n tydperk van groter verdraagsaamheid ingetree, maar dit het nie verhoed dat die kerk van ons Here Jesus deurtyds onder vervolging sou staan en nie toegelaat sou word om ongehinderd haar gang te gaan nie. Daaroor bestaan daar geen twyfel nie. En ons het dit vanmôre weer bevestig gehoor. Met ander woorde, ons moet ook vir mekaar sê dat
in die tydperk waarin gelowiges dan ook hierdie stryd moes stry, daar terwille van die voortgang van die Christendom en die Christelike geloof, geweldige offers gebring was. En dit moet ons ook op 'n dag soos hierdie weer ter dee van kennis neem. Offers in belang van die voortgang van die kerk en van 'n Christelike samelewing. En dit moet ons telkens weer herinner aan daardie ontsaglike bloedoffers wat gebring sou word in belang van die ware Christelike kerk. Nou is die vraag, hoe beoordeel ons dit vanuit 'n Christelik historiese perspektief, voordat ek by die onderwys kom, waar ons vandag aandag gee aan hierdie wat as 'n veelbewoë tyd in die geskiedenis en die voortgang van die ware Christelike kerk gewy word, ontstaan die vraag, hoe moet ons dit dan beoordeel? Hoe kyk ons daarna? Bloot histories of ook vanuit ander gesigspunte? Indien dit slegs in 'n historiese lig beoordeel word, wil ek sê, dan bestaan die gevaar dat daar nie reg geskied sal word aan die volle uitwerking van martelaarskap en ook gebeure soos Bartholomeusnag nie. Want die ware werklikheid is dat daar eintlik nooit 'n tyd was waarin die ware Christelike kerk van verdrukking en vervolging gevrywaar sou wees nie. Dit het ons vanmôre ook weer gehoor. Moet ons dan aanvaar, vriende, dat instellings soos die valse kerk, die autoritaire staat, teenstanders van die kerk van die Here Jesus, hulle self die reg mag veroorloof om gelowiges aan bedrukking en vervolging te onderwerp. Moet ons dit maar aanvaar as 'n gegewe. So ek vra dus die vraag of ons nie ook van 'n ander perspektiewe moet kyk na die hele saak van Bartholomeusnag en martelaarskap nie. Met ander woorde, dat sedert die stigting van die Christelike kerk het bloot as 'n gegewe aanvaar word dat daar teen die ware kerk opgetree moet word, of neem ons ook ander perspektiewe daarop? Kan ons ook sê daar is ander perspektiewe wat ons daarop moet neem, of ander gesigspunte as net die historiese? Omdat my argument is dat as ons net 'n historiese perspektief daarop neem, dit tot 'n verskraling kan lei van die hele saak. En dit was dalk die probleem wat ons ook in die onderwys gehad het, dat daar bloot histories gesproke kennis geneem was van Bartholomeusnag, sonder dat ook ander perspektiewe of gesigpunte ter oorweging geneem was. En daar het die groot leemte gekom ook in die onderwys, deurdat van die belangrike rol van die Hugenote en ander protestante daar uiteindelik nie veel van terechtgekom het in ons onderwys nie. Nou kom ek by die punt van die onvoorsienbare implikasies of onoorsienbare implikasies vir die onderwys. Dit is die tema nie van my bydrae vandag. Wil ons daarby uitkom, hoe moet ons die twee in mekaar in verband stel? Vroeger is daarna verwys dat dit goed en reg is om 'n historiese perspektief te neem op Bartholomeusnag, wat terdee gedoen is ook vandag. En ek herinner my dat daar 'n tydperk in ons volksgeskiedenis was, dat daar nog, ek wil sê klinies, na die saak van Bartholomeusnag gekyk sou word in die onderwys, bloot 'n kliniese historiese perspektief. En daardeur is daar groot skade gedoen aan die saak van die onderwys, omdat die ander perspektiewe oor die hoof gesien was. En die ander perspektiewe waarna verwys is die van die etiese perspektief en ook die perspektief van die geloof wat agterweë gebly het. Baie keer was dit slegs 'n kliniese reaksie geweest wat ons in ons herdenkings daarop ontvang het. In die vorige eeu, waarin ek nog skool gegaan het, was daar wel geleenthede waarin ons gedink het aan Bartholomeusnag. Maar daar het baie verlore gegaan aan die betekenis daarvan, ook in ons eie volkslewe. So daarmee word die terugkyk op Bartholomeusnag
enigstens verstraal, en ek dink dis ontoereikend as ons nie die ander perspektiewe byvoeg van die etiese en die geloof nie. Sonder hierdie belangrike kontekstualisering van Bartholomeusnag binne die protestantse geloofstryd en die offers wat individueel en kollektief ook gebring was terwille van die vryheid van die christelike betekenis daarvan, bly dit onvolledig. Goed, herdenking van Bartholomeusnag, waar ons die lyn wil deurtrek vanaf reeds die vroegste martelaar, die Bybelse Stefanus, eerste in die bestaan van die Christelike kerk, het dit vandag vir ons 'n duidelike boodskap, na alles wat ons gehoor het, vir die stryd van die protestantse geloof, ook in ons land. Soveel ander na hom, verwys na Stefanus, wat onwrikbaar by hulle getuienis oor Jesus Christus gestaan het, en nie bereid was om dit in die aangesig van die dood af te sweer nie, het hierdie pad moes loop van verdrukking en vervolging. En vandag, vriende, bevind ons weer in omstandighede waarom ons moet sê dat verdrukking en vervolging tot aan ons eie deur gekom het, of ons dit wil weet of nie. Dit is daar. Wanneer onder meer na 'n owerheid gekyk word, wat kennelik daarop uit is om autoritaire beheer en seggenskap oor die onderwys te neem, dan is ons daar. Deurdat daar binne die onderwysbedeling van Suid-Afrika 'n volgehoue en 'n doelbewuste poging is deur middel van beleidsmaatreëls en wetgewing wat daarop gerig is om die jong mense van ons volk van hulle godsdiens en van hulle kultuur te vervreem. Ons moet dit nie miskyk nie. Dit is aan die orde. So die kwessie ter oorweging wat my betref is derhalwe van welke betekenis is die getuienis oor martelaarskap en Bartholomeusnag terwille van die Christelike geloof en die gepaardgaande geloofstryd vir ons nog vandag in ons benadering tot die onderwys. Dan moet ons ook kyk, en Dominee Greiling het ook redelik sterk oor die Bybelse perspektief daaroor gehandel, en ons moet vir mekaar sê dat verdrukking en vervolging ons nie gespaar sal bly nie. Dit moet ons onder daardie visie moet ons nie verkeer nie. Die Here Jesus het dit self vir ons gesê, kyk in Johannes 16 vers 33, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar gou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. En dan kyk ek ook na 'n teks soos Petrus 2, 18 tot 25, juis hiervoor is julle geroep, omdat Christus self vir julle gelei het, en so vir julle 'n voorbeeld gestel het. Sou ons dan 'n ander weg sou kon volg, as wat hy reeds vir ons die voorbeeld van gestel het. Daarom moet ons sê, dat waar gelowiges eenmaal die pad van die geloof betree het, belydenis gedoen het, daar geen terugdraai is op hierdie pad wat ons aangeslaan het nie. Dan is ons by die punt waar ons onvermydelik ook soos 'n Martin Luther moet sê, hier staan ek kan nie anders nie. As die samelewing van ons dag hierdie onwrikbaarheid in die getuienis van gelowiges kon ervaar, dan sou dit 'n baie groter impak gehad het, dink ek, op die tydsomstandighede waarin ons bevind. Kragtige getuienis sou kom uitgaan. En vandag is dit ongelukkig nie so nie, Prof. Andries het ook daarna verwys, maar hoeveel groter appel sou daar nie kom uitgaan, as ons by daardie punt was, dat dit baie duidelik sou wees dat Christene nie soog vir hierdie appel, dat ons maar moet tevrede wees met dit wat ons het nie. Daar is veral twee tendense waarop ek die aandag wil vestig. En die eerste is die idee dat by baie Christen gelowiges die gedagte bestaan dat die Christen nie behoort te protesteer nie, of tot verzet te kom nie, teen wantoestande in byvoorbeeld die kerk of die samelewing nie, en 'n soort pacifisme word dan gepredik
'n laat maar gaan houding, solank die vrede nie versteur word nie. En intussen is die samelewing besig om ten gronde te gaan, so tans in ons land. Die tweede geagte voorsitter is 'n beskouing dat ons maar by veranderde omstandighede moet aanpas. En ek het treffende voordrag gehoor onlangs in die Vrystaat, waar daar ook na die rol van die kerk verwys was, waar daar gesê word dat die kerk het na die tendense in die samelewing gekyk en dit tot norm verhef vir 'n nuwe teologie waarna ons moet kyk in plaas van die Bybelse teologie. Die samelewing stel die norm vir 'n nuwe teologie wat ons moet volg. En dit bring ons by die omstandighede waar ons tans is. En daarom is sekere tendense in ons samelewing meer aanvaarbaar gemaak, omdat dit tot norm verhef is. En dit is ook deel van die prediking meestal. Maar wat neem ons dan uit Bartolomeusnag vir die onderwys? Geagte voorsitter, na my beskeie oordeel die volgende: die martelaarsgeskiedenis bied aan ons 'n onoorsienbare uitsig op die standvastigheid van die Christengelowige te midde van verdrukking en vervolging. In die tweede plek bevestig aan ons dat die ware Christusbeleier sy of haar getuienis konsekwent moet handhaaf in alle omstandighede, ongeag. Die derde is, bring ons voor die werklikhede van verdrukking en vervolging, waarvan ons nie noodwendig gevrywaar sal word nie. Vierde, dis van kardinale betekenis vir die beoordeling van die egtheid van Christendom. En vyfdens, dit stel ons voor die ontwyfelbare aandrang dat die onderwys wat op die woord van God begrond behoort te word, weer deur ons in oënskou geneem sal moet word, terwille van die voordra van ons protestants-christelike beskouing daar. En dan wat Bartolomeusnag betref, en die uitvloeisel daarvan, moet ons dus as 'n belangrike datum in ons herdenking van gebeure in 2024 en voortgaande tot ons Christen-Afrikaner spreek. Dit moet as 'n belangrike tyd en datum in ons geskiedenis tot ons spreek. In die tweede plek, dit moes 'n staande herdenking in ons volkslewe word, terwille van die uitdra en uitbou van ons protestantse erfenis, as ook die perspektief van die geloofstryd. En dan in die derde plek behoort in die vakonderrig op skool pertinente aandag en toepaslike vakgebiede te ontvang, soos die geskiedenis en ook godsdienstonderrig. Voorstel dan my slotbeskouing ter samevatting. Daar is in hierdie bydrae probeer wys op die onvermydelikheid van teenstand en vervolging teen die ware Christelike geloof en die gevolge wat dit deur die eeue heen vir die Christendom ingehou het en steeds sal inhou. Wanneer ons perspektief op Bartolomeusnag slegs binne sy geskiedkundige konteks beskou sou word, sonder die ander perspektiewe soos die van die geloof, dan kan die dieper en ryker betekenis daarvan uit die oog verloor word. Maar wanneer dit beoordeel word ook vanuit die perspektief van ons protestantse geesteserfenis en die geloofstryd en die positiewe uitwerking daarvan, waarvan die wel en wee ook in ons eie volkslewe baie duidelik na vore kom, dan kom 'n onontbeerlike nuwe dimensie daarby. 'n Dimensie waarin die diepgaande en omvangryke betekenis van die protestantisme in ons volkslewe, asook die sin van lyding, let wel, ek sê die sin van lyding, verdrukking en vervolging, terwille van hierdie geloofs- en lewensoortuiging van kardinale belang is. Dat die nageslag van ons volk daaroor onderrig behoort te word, staan nie te betwyfel nie, en dit mag daarom nie van hulle weerhou word nie. Daar is derhalwe 'n dure verpligting op ons geslag ouers en onderwysers, dat Bartolomeusnag en die betekenis van ons protestantse nalatenskap weer tot sy reg moet kom. Naamlik deur sorg te dra en toe te sien
dat dit in onderrig aan huis, skool en in die kerk weer die regmatige aandag kry. En daarom in die laaste instansie, voorstel, is dit die pleidooi wat ek vandag moet lewer, is 'n terugkeer tot Christelike volkseie onderwys. Baie dankie.